Die 2025 Renault Duster skryf 'n nuwe hoofstuk vir Renault. Renault se Duster het homself lank reeds gevestig as die koning van bekostigbare vervoer in Suid-Afrika, met die Duster wat een van die mees gewilde produkte in die Renault arsenaal is. Met die koms van die splinternuwe 2025 model, is dit duidelik dat Renault nie van plan is om hierdie posisie prys te gee nie. Die derde generasie Duster is 'n volledige herontwerp van die grond af en bou voort op die sukses van sy voorgangers. Volgens Renault self is dit nie net 'n evolusie nie, maar 'n revolusie wat sy avontuurlike gees behou terwyl dit 'n groot stap vorentoe neem in styl en tegnologie. 'n Sterker, meer gespierde voorkoms. Met eerste oogopslag is die 2025 Duster 'n meer gespierde en moderne voertuig. Terwyl dit die kenmerkende hoekige vorm behou, het elke paneel en lyn 'n meer aggressiewe voorkoms. Die nuwe voorkant word gekenmerk deur 'n herontwerpte sierrooster en die Y-vormige LED dagryligte, wat dit 'n futuristiese handtekening gee. Die 4x4 modelle spog ook met robuuste onderbakbeskerming en meer uitgesproke wielboogbekleding, wat hul veldry voorneme beklemtoon. 'n Interessante detail is die gebruik van stakelplastiek, 'n materiaal wat tot 20% herwin is, wat getuig van Renault se verbintenis tot volhoubaarheid. 'n Fokus op funksie en slim tegnologie. Die Duster se kajuit was nog altyd 'n no-nonsense ruimte en dit is onveranderd in die nuwe model. Die binneruim is ontwerp met duursaamheid en funksionaliteit in gedagte. En hoewel daar baie harde plastiek is, voel dit stewig en goed gebou. Die grootste verbetering is die tegnologiese opknapping. 'n Nuwe 10,1 duim raakskerm inligting en vermaakstelsel domineer die middelkonsole en bied draadlose Apple CarPlay en Android Auto. Dit word aangevul deur 'n nuwe 7 duim digitale instrumentepaneel agter die stuurwiel. Fisiese knoppies vir die klimaatbeheer bly, wat die gebruik daarvan vinniger en veiliger maak. Afgekapte diesel, nuwe krag. Die grootste nuus vir die nuwe Duster is die afskaffing van die geliefde 1,5 liter DCI dieselenjin, wat vir baie jare die hartklop van die reeks was. Dit is vervang met twee petrolopsies. Die gewone modelle gebruik steeds die 1,3 liter turbo petrolenjin wat ook in die Captur gevind word, wat 'n stewige 113 kW en 250 Nm wringkrag lewer. Die 4x4 weergawe kry egter 'n nuwe 1,2 liter turbo petrol klein hibriede aandryfstelsel wat 96 kW en 230 Nm lewer. Dit is belangrik om daarop te let dat hierdie 4x4 model slegs met 'n 6-gang handratkas beskikbaar is, wat 'n afwyking van die vorige generasie se outomatiese opsie is. Die veldryvermoë word versterk deur 'n nuwe rymoduskieser met auto, eco, sneeu, modder en sandmodusse. Met 217 mm grondvryhoogte is dit steeds 'n meester van die plaaspaadjies en grondpaaie. Oorvloedige ruimte en veelsidigheid. Praktiese nut was nog altyd 'n Duster sterkte en die nuwe model stel nie teleur nie. Dit is gebou op 'n nuwe platform wat die binnespasie verbeter het, met meer been- en skouerkamer vir passasiers. Die bagasiebak is ook groter as voorheen, met 'n ruim 472 liter se laairuim. Die agtersitplekke kan steeds 60 tot 40 verdeel om ekstra vrag te akkommodeer. Die modulêre dakreëlings, wat tot 70 kg kan dra, verhoog ook sy veelsidigheid. Pryse en waarborg. 'n Duster 1,3 TCE Zen EDC 4x2 kos tans R490 000. Die Duster 1,3 TCE Intense EDC 4x2 is R520 000. En die topmodel Duster 1,2 TCE MHEV Zen 4WD sal R550 000 uit jou sak jaag. Alle modelle kom standaard met 'n 5 jaar 150 000 km waarborg en 'n 3 jaar 45 000 km diensplan. Slotsom. Die 2025 Renault Duster is 'n ambisieuse nuwe generasie wat 'n groot sprong vorentoe neem in tegnologie en moderniteit, grootliks in 'n poging om met sy toenemende Chinese mededingers mee te ding. Hoewel dit die onverskrokke gees van sy voorgangers behou, het hierdie opgraderings die prys aansienlik laat styg. Die gevolg is dat die Duster minder van 'n begrotingsvriendelike 4x4 opsie geword het en die amptelike pryse bevestig dat dit 'n meer premie-segment betree. Tog bly die Renault Duster steeds 'n goeie 4x4 SUV opsie in 'n mark wat al meer mededingend raak.